Kyk mense. Die goddeloosheid van die mens vir die musiekleier op Psalm van Dawid. Die dwaas sê in sy hart, daar is geen God nie. Sleg, afskuwelik maak hulle hulle dade. Daar is niemand wat goed doen nie. Die Here het uit die hemel neergesien op mensekinders om te sien daar is iemand verstandig is wat na God vra. Hulle het almal afgewyk tesame, het hulle ontraad. Daar is niemand wat goed doen nie, ook nie een nie. Het al die werkers van ongeregtigheid dan geen kennis nie, die wat my volk opeet asof hulle brood eet. Hulle roep die Here nie aan nie. Daar het skrik hulle oorweldig, want God is by die regverdige slag. Die raad van die ellendige, julle kan dit tot skande maak. Waarlik, die Here is sy toevlug. Ag, mag die verlossing van Israel uit Sion kom. As die Here die lot van sy volk verander, dan sal Jakob juig, Israel sal bly wees.